Welkom aan al ons kleuter maatjies. Hoop julle geniet die les. Kom ons sing eers lekker saam. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die riviere maak hy, die see en alles daarin. Want my God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Welkom aan al ons skietsat Eden kleutermaatjies. Dis so lekker dat ons weer vandag saam met julle kan kuier. Maar ek wil julle iets vra. Het julle vir knibbel gesien? Ek soek na hom. Knibbel, knibbel, knibbel. Waar is jy, knibbel? Ek is so bly jy het my gekry. Ek bly saam met my maatjies onder die see in 'n onderwaterkasteel. Ooh, ons hou baie daarvan, maar partykeer hou ek daarvan om nuwe plekke te gaan soek, soos vandag. Ooh, ek weet nooit wat ek gaan kry in diep groot blou see nie. Wag, wat is dit? Kom ons gaan kyk. Oh, wow! Dis 'n boot, 'n reuse boot. Maar wag, daar staan iets op geskryf. Bybel. Is 'n Bybelboot. Is daar Bybels op die boot? Kom ons gaan kyk julle. Hallo Knibbel. Wat is dit? Sjoe. Wie is hier so ver? Knibbel, hoe laat jy my skrik? Hallo tannie Amanda. Hallo Knibbel, hoe gaan dit? Goed. Ek het weggekruip agter die ding vir die kat. Tannie Amanda is een kat. Knibbel, maar weet jy Knibbel, hierdie ding laat my dink aan 'n skuld. Dit het die ouens in die ou tyd, in die Bybelse tyd gehad, om hulle self te verdedig. Dan kon die pyle hulle nie tref nie. Maar tannie Amanda, hoekom beklaai hulle? Jong Knibbel, daar was allerhande oorlog gewees in die Bybel. Maar dis mos nie die boot nie, tannie Amanda, hoekom is hy die boot? Jy sê Knibbel, nee. Dalk wil die seerowers die boot aanval en die Bybels vat. Nee, dan die Amanda hulle moet nie dit doen nie. Nee, Knibbel. Nee, sies man. Ja, Knibbel. Dan die Amanda, ek hou van die ding, kan ek as hoe leg kan wegkry. Knibbel! Opsie, sorry. Oh, jyne, Knibbel. Sorry, dan die Amanda. Dat ons gaan gaan soek, wat sê nou die kat kom? Ok, Knibbel. Ons gaan om moed gaan soek, seker. Wonder waar sy nou? Ek wonder. Ai. Hallo Knibbel, hallo tannie Amanda, hoe gaan dit? Hallo Roman. Wat lê hier so? Is dit 'n skuld? Is my skryf. Is dit wat jy soek? Ja, dis wat ons soek. Sure, wat se skuld is dit hierdie? Wat is dit Knibbel? Ek kry weg by die kat agter hom Roman. Sy bang vir die kat. O ja, sy. Ja. Weet julle wat? Hierdie laat my dink aan 'n storie in die Bybel van Dawid. Oh, wow! Weet julle wie Dawid was? Ja. Dawid Knibbel was 'n klein ouetjie wat teen Goliat gaan veg het sonder 'n skild. Oh, hy is dapper. Hy was baie dapper en God het hom toe beskerm. Wow!
Denk jy nou ons vir die maats hierdie storie vertel? Ja, ons moet. Nou kom ons gaan vertel hierdie storie vir hulle. Knibbel, ek gaan jou skuld hier neersit sodat jy teen die kat beskerm kan word. Dankie, Noah. En dan vertel ons vir al hierdie maats die storie van Dawid. My Bybel het my van God vertel. Jy kan dit glo van die woord sê so. My Bybel. Ons praat vandag oor superheroes in die Bybel. Nou gaan ons eers na 'n gedeelte van die storie kyk, dan kan julle so lank raai wie vandag se superhero is. Wie van julle Israeliete gaan teen my beklei? Die een wat teen my beklei en hy wen, wen. En as ek wen, dan wen ons Palestina. Jy is al 5 keer so klein soos ek. En jy het eers wapens sien. Maar Jesus is aan my kant. En jy moet bang wees. Laat ons veg. Dit sou 'n oorlog wees teen Israel se grootste vyand, die Filistyne. Maar al die soldate is baie bang. En Dawid verstaan dit nie. Daar is een soldaat in die vyand se weermag, wie se naam Goliat is. Almal wat teen Goliat probeer veg, vind gou uit dat hierdie soldaat nooit verloor nie. Ek moet daar die Goliat sien, dink Dawid, en volg die Israelitiese weer. Dawid kyk in ongeloof na die Israelite, want hulle is so bang dat hulle nie een tree kan gee nie. Een Filistynse soldaat vorentoe en skree. Haai, Israeliete! Is julle bang om te veg? Dit was Goliat. Eers kon Dawid hom nie sien, maar toe hy nader kom, besef hy waarom sy broers en al die ander soldate bang is. Want Goliat Goliat sien die vrees in die Israeliete se oë en daarom spot hy met hulle. Hulle koning Saul en selfs met God. Hy skree: "Haai Israeliete, waar is julle groot koning Saul nou? En waar is julle God?" Dawid kon nie langer hierna luister nie. Hy dink: "Hoe kan iemand soos hy die koning van Israel en selfs vir God bespot?" Dawid is baie kwaad, want Goliat het sy God, wat hy met sy hele hart liefhet, beledig. Toe hy besef dat niemand teen die Filistyn wil veg nie, besluit hy: "Ek sal teen hom veg." Almal sê: "Dawid, jy's te klein om teen so 'n soldaat te veg." Maar
Dawid is nie bang nie, want hy weet God hou waar oor hom en sal hom help. Hy vind 'n paar gladde klippies, sit dit in sy sak en gaan veg teen Goliat die groot reus. Toe Goliat vir Dawid sien, begin hy lag. Maar Dawid antwoord hom, Goliat, dis jy wat bang moet wees, want al wat jy het is jou swaard en jou spies. Maar ek kom in die naam van die almagtige God en jy sal vandag leer wat dit beteken. Dawid sit 'n klippie in sy slingerveld en gooi dit reguit na Goliat se kop, voor hy nog 'n kans het om sy swaard reg te kry. Dawid het so goed gemik dat die reus met 'n groot gedreun op die grond neerval. Weet jy wie was nou bang? Ja, al die Filistyne wat in vrees weghardloop. En solank Dawid aan God gehoorsaam was, het hy nooit enige oorlog verloor nie. Maatjies, nou wonder tannie of julle gou van die video kan stop. Dan kan julle gou vir ons 5 klippies gaan soek. Of sommer 5 blokkies of enige ander 5 goedjies in die huis. Melike gaan gou vir ons 5 klippies bring en dan kyk ons gou-gou na ietsie van die 5 klippies. Tel Dawid 5 klippies op. Nou kom ons kyk na gaan mooi. As mens 'n superheld is, dan is daar darem 'n paar goedjies wat jy moet kan doen of 'n paar eienskappe wat jy moet hê, né? Die eerste klippie help ons om te onthou dat 'n superheld baie dapper is. En iemand wat dapper is, is nie bang nie. En Dawid was glad nie bang nie, ne, want hy het geweet God help hom. En die tweede eienskap van 'n superheld is iemand wat altyd ander mense help. Dawid het die Israeliete gehelp om vir Goliat te wen, ne. Dan is daar nog ietsie wat 'n superheld altyd het. En dis krag. En Dawid het die krag van God gehad om 'n groot reus Goliat te kan wen. Dan is daar nog ietsie wat 'n superheld altyd doen. En dit is, hy doen altyd die regte ding. En van nou af moet jy altyd probeer om die regte ding te doen. En dan hierdie laaste klippie moet ons help onthou dat jy ook vir God 'n superheld kan wees. Altyd ander mense kan help. Dan hoef jy nooit bang te wees nie, wat jy weet, God is altyd aan jou kant. In die Bybel sê hulle in Romeine 8 vers 28, ons weet dat wanneer mense lief is vir God, dan alles wat met hulle gebeur, goed vir hulle is. Kom ons maak aan die oogies toe, dan bid ons saam. Liewe Jesus, baie dankie vir hierdie storie van vandag. En dankie dat ons kan weet dat Dawid nie bang was nie, want U was aan sy kant. Help ons ook om dapper superheroes vir U te kan wees en om altyd ander mense te help en om altyd te weet, U is by ons en dan hoef ons nooit vir enige iets bang te wees nie. Amen. Tata maatjies, lekker week! Bye!